Almachtige Hemelse Vader, baie dankie dat U ons vandag weer hier by mekaar gebring het. O Here, waar ons vandag weer eens gaan leer van U profeet Daniël, vra ons U om met ons te wees. Ontsluit asseblief U woord aan ons en gee dat ons sal verstaan waarom sekere dinge gebeur het, dat ons sal besef wat die implikasies vir ons is en dat ons ons lewe daarvolgens sal inrig. Ek vra dit om Christus en wil alleen. Amen. Goed, ons is by Daniël 3 vandag. En dis een baie interessante gedeelte. Net vinnig weer, waar alles is, Israël daaronder, Nineveh daarso, Babylon daarso, en dit is die gedeeltes wat die grootste betrekking het op dit wat ons moet leer. Maar as ons dan kom by Daniël 3, dan, en ons gaan weer versie vir versie deur die boek. Vers 1, koning Nebukadnezar het 'n beeld van goud gemaak. Kom ons stop eers net daar. Wat het gebeur in hoofstuk 2? Nebukadnezar het 'n droom gehad en in die droom was daar 'n beeld en die kop was goud, die lywe silwer, heupe brons, yster vir die bene en voete. Nou kom Nebukadnezar en hy maak 'n hele beeld van goud. Met ander woorde, hy wil nie God se profesie aan hom aanvaar nie. Wat net die kop van goud is nie, hy maak die hele beeld van goud. Hy probeer wys, hy is groter as dit wat God aan hom openbaar. So dit is een van die dinge wat achter hierdie hele beeld sit. En as ons nou verder gaan, sal ons sien, hy het hierdie beeld gebruik as die eerste ding om 'n een wêreld godsdienst in te stel. Want ons weet in die eindtyd gaan daar een wêreld godsdienst wees. So dit was al reeds 'n begin daarvan ook. Goed, dan net die rest van die vers, sy hoogte was 60 el, sy breedte 6 L, met ander woorde as ons dit omskakel, die beeld was 27,5 meter hoog en 3 meter breed. So dit is 'n redelike groot beeld gewees. Hy het dit opgerig in die dal Dura in die provinsie Babel. Nou, weer as ons terug, ek dink ons is kleiner. 27,5 meter, dis 'n groot ding. As een mens het omskakel 3 meter per verdieping, wat baie is, beteken het is een 9 verdieping gebouw, so hy sou by die 10de verdieping ingekyk het. Hulle vermoed dat het hout was, wat oorgeblaas is, nie oorgeblaas in daai tyd nie, een dun plaat goud wat hulle mee toemaak. Maar dis baie goud. Baie van die goud het hulle uit Afrika gekry. Onthou wat het ons gesê, ja, onthou nou wat het ons gesien in die begin met Daniël. Die Feniciërs het om Afrika gekom en die Feniciërs het goud gedelf in Afrika aan teruggegaan. 605 voor Christus. Ja, goed, so hier sien ons, het ons die agtergrond van dit wat daar gebeur het. En nou kom ons by die interessantheid. Argeoloë het 'n mensgemaakte basis gevind in daardie gebied van Dura. En die mensgemaakte basis was 14 meter by 14 meter en het 6 meter hoog gestaan. Soos 'n vierkant wat daar was, waarop hierdie beeld heel moontlik gestaan het, weer eens 'n bevestiging dat dinge so was. Ek wil net teruggaan, ons spring nou rond in hierdie goed, ek is nie, ek leer aan mekaar goed en dan wil ek het maar oordra na julle toe ook. Toe ons gepraat het oor Jesaja, Jesaja is een van die wat hulle ons gesê het, die boek is later geskryf, en toe het jy selfs mense gekry wat sê, Jesaja is deur verskillende mense geskryf, hy is nie net deur een profeet Jesaja geskryf nie. Nou die interessantheid is, as ons gaan kyk na Jesus' woorde toe hy gepraat het oor Jesaja, haal hy 'n stuk aan uit die begin van Jesaja en een uit die einde van Jesaja. En dis die twee gedeeltes wat hulle sê wat verskillende outeurs gehad. Nou Jesus sou toch nie twee verskillende outeurs se goed aangehaal het, veral as hy een nog na sy verblyf op aarde was nie. So weer eens 'n ding wat waar die wêreld verkeerd is en wat het nou bewys kan word dat die wêreld verkeerd was daarmee. Teen hierdie tempo gaan ons baie lank vat voor ons deur hoofstuk 3 is. Daarna het koning Nebukadnezar die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs, die raadsmanne, die skatmeesters, die regters, die hoofamptenare en al die bestuurders van die provinsie laat versamel, dat hulle moes kom na die inwyding van die beeld wat koning Nebukadnezar opgerig het. Nou, ek het al vir julle gesê, Daniël het 'n baie omslagtige manier wat hy dit skryf. Hy het nie net geskryf, al die hoekoppe is uitgenooi nie.
hy omskryf wie dit allemaal is, wat uitgenooi word om die inhuldiging van hierdie beeld by te woon. En dan herhaal hy dit nou weer, toe het al hierdie grootkoppe van die provinsies by mekaar gekom, by die inwijding van die beeld wat Nebukadnezar opgerig het, en hulle het voor die beeld gaan staan wat Nebukadnezar opgerig het. En een uitroeper, vandag sal ons sê, aankondiger, ceremoniemeester, het vir hulle gesê, julle word aangesê oor volke, nasies en tale. En dan vers 5, sodra julle die geluid hoor van horing, fluit, siter, luit, harp, doedelsak, en van allerhande muziekinstrumente, moet julle neerval en die gouden beeld aanbid wat koning Nebukadnezar opgerig het. Net weer, hoofstuk 1 en 2 was in Hebreeuws geskryf, nou van hierdie hoofstuk af is hy in Aramees geskryf. So Daniel het nou verander, sy opleiding is klaar, onthou een van die goed wat hy moes leer is die taal Galdees, die Iranese taal. Hy het daardie taal geleer en nou skryf hy ook in daardie taal die res van die boek Daniel. Maar goed, en hierdie instrumente wat ons nou hier lees, is een van die probleme wat die wêreld met Daniel het. Hy het die instrumente se name aanvanklik in Grieks geskryf. En hulle het gesê, Daniel kon nie die Griekse woorde geken het nie, maar ek het vir julle genoem, daar was Griekse huursoldate in die gebied, so Daniel kon die Grieks by hulle gehoor het. So hier het ons die opzet, die koning wat homself probeer verheerlik, wat homself groter as God beskou, wat Godse openbaring aan hom probeer verander, en nou probeer sy mag bewys, deur dat allemaal voor hierdie een beeld moet kom aanbid. Dis wat ek gesê het van een wêreldgodsdienst. Dis die begin, dit is een wat gedien moet word. Dan kom ons by vers 6. En hy wat nie neerval en aanbid nie, sal op die daad binnen in die brandende vuur oond gegooi word. So nou kom hier een dreigement ook nog by. Dis nie net, jy moet die beeld aanbid nie, as jy dit nie doen nie, verloor jy jou leven. Dit is onder dwang wat het gedoen word, en dit is wat die antichrist weer gaan doen in die eindtyd. Hy gaan jou dwing om hom te aanbid, as jy hom nie aanbid nie, af met jou kop. Dis hy. Daarom het op die oomblik toe al die volke die geluid van die horing, fluit, siter, luit, harp en allerhande muziekinstrumente hoor, al die volke, nasies en tale neergeval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadnezar opgerig het. Met ander woorde, hier het ons nou, almal het gehoor gegee daaraan en op wie is hierdie boodskap gerig? Hierdie boodskap is nie aan Israel gerig. Hier het ons 'n boodskap wat op die hele wêreld gerig is, van alle volke en nasies en tale. So dit is 'n boodskap wat direk na ons toe kom hierdie. Daarop het hulle met koning Nebukadnezar in gesprek en gesê, mag die koning vir ewig lewe. Nee, wacht nou so 'n bietjie, ek het nou hier iets uitgelaat. Vers 8, op grond daarvan het gelykertyd Galdese manne nader gekom en die Jode aangekla. Alle volke moes neerkniel. Die Jode, en ons weet dat dit spesifiek Daniel se drie vriende is, het nie neergebuig nie. En daarom word hulle nou aangekla. Maar kyk net die manier wat hulle weer met die koning kommunikeer. Mag die koning vir ewig lewe. Met ander woorde, hulle betoon nog steeds eer aan die koning, maar daar is 'n groter eer wat hulle gee aan God. Die koning is nie vir hulle die oppergesag nie. U o koning het 'n bevel gegee dat elke mens wat die geluid van die instrumente hoor, moet neerval en die goue beeld aanbid. Net interessantheid, as ons die kyk in die King James vertaling, dan sien ons konit vloed, en dan waar siter is, het hulle daar harp vertaal. So, dit is wat ek vir u gesê het in die begin al, dit is bitter moeilik om te weet wat hierdie instrumente is, byvoorbeeld die doedelsak, precies, en dit gaan oor dat het moeilik was om hierdie woorde te vertaal, jy het eintlik nie woorde gehad vir die instrumente, dis nie instrumente wat vandag meer bestaan in sekere gevalle nie, so Daniel moes dit koppel aan dinge wat hy geken het in daai tyd, en toe ons mense vertaal, het hulle vertaal op grond van dit wat hulle vandag weet, wat hulle dink, wat in daai tyd voorgekom het. En goed, dis nou Daniel se drie vriende wat verder praat met die koning, en dat hy wat nie neerval en aanbid nie, binne in die brandende vuur oond gegooi moet word. Daar is Joodse manne, wat u oor die bestuur van die provinsie Babel aangestel het, Sadrag, Mesach en Abednego. Hierdie manne het hulle o koning aan u nie gesteer nie. Hulle dien u gode nie, en die goue beeld wat u opgerig het, aanbid hulle nie.
Ek het net nou verkeerd gesê met die vorige verse, dis die galdeers wat hulle aangeklaat wat so gepraat het, excuse daarvoor. Goed, so hier word die drie nou aangeklaat dat hulle dit nie gedoen het nie. Nebukadneser het kwaad geword, hy gee bevel dat die drie gevang moet word en hulle word voor die koning gebring. En hy vra vir hulle, is dit met opset, Sadrach, Mesach en Abednego, dat julle my gode nie dien en die goue beeld wat ek opgerig het nie aanbid nie. Kom ons dink vinnig terug na Daniel 2. Aan die einde van Daniel 2, toe die gesig aan hom openbaar is, het hy vir Daniel gesê, jou God is werkelijk God. En ons sit met hierdie ding dwars deur Daniel se lewe. Die koning aanvaar dat Daniel die regte God dien, maar die koning kom nie tot inkeer. En dit is baie jare lank wat het so aangegaan. Ek dink nie daar is nog iemand in die Bybel wat soveel kanse gehad het om tot bekering te kom as Nebukadneser. Maar hy luister nie en hy reageer nie tot in die toekoms. Ons kom nog daarby toe hy wel gereageer het. Ja, as julle dan nou, maar hy het al minstens regverdigheid geleer. Hy gooi julle nie dadelijk in die vuur oond nie. Hy sê vir hulle, as sodra julle nou die geluid van die horingfluit, siter, luite, harp en doelsak en van allerhande musiekinstrumente hoor, en julle is bereid om neer te val in die beeld wat ek gemaak het aan bid, is dit goed. Maar as julle nie aanbid nie, sal julle oombliklik binne in die brandende vuur oond gegooi word. Wie is die God wat julle uit my hand kan red? Aan die einde van hoofstuk 2 het hy nog erken dat daar 'n groot God is. Hier kom ons in hoofstuk 3, net so paar jaar later. En nou vra hy, wie is die God wat julle kan red? Hy hoor van God, maar elke keer gaan die boodskap weer by hom verby. Die boodskap word nie waardelik deel van hom nie. Nee, daar is baie dussels in vlak grond gewees. Dan kom ons by vers 16. Sadrach, Mesach en Abednego het geantwoord en aan koning Nebukadneser gesê, ons acht het nie nodig om hierop 'n antwoord te gee nie. As onze God wat ons dien, in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuur oond en uit u hand, o koning, verlos. Maar so nie, laat het u dan bekend wees, o koning, dat ons u gode nie sal dien nie, en die goue beeld wat u opgerig het nie sal aanbid nie. Nou hier is 'n paar goed wat ons weer in ag moet neem. Hulle, as ons gaan kyk na wat in die oorspronklike taal staan, dan staan daar, dit is eintlik nie nodig om u te antwoord nie, hierdie, ons acht het nie nodig om hierop antwoord te gee nie, want dit is 'n uitgemaakte saak, en u hoef ons nie weer 'n kans te gee nie, ons sal nie voor hierdie gode buig nie, ons het net een God waarvoor ons sal buig. So hulle maak alles bekend, en onthou hulle staan nou die dood in die oë. Hulle gaan in die vuur oond gewerp word, as hulle nie luister na wat die koning gesê. Ek dink nie ons kan ons eers indink in so'n situasie, dat as jy jou geloof bly uitleef, jy jou lewe gaan verloor nie. Dit is vir ons amper iets onbekends. Okay, ek loop my skuifies vooruit. Dis ook nie nodig om weer die muziek vir hulle te speel nie, hulle dien 'n getroue God en ongeacht die gevolge, sal hulle aan hom trou bly. Maar kyk net hierdie interessante gedeelte. Maar so nie, met ander woorde, as God hulle nie uit die vuur verlos nie, gaan hulle dit nog steeds nie doen nie, hulle gee hulle oor aan God se wil. En ons is so geneig om ons eie wil te laat geld. Ons wil hê dinge moet op ons manier gebeur. Terwyl Daniel se hele lewe wys vir ons, maar dit is nie dit wat ons wil hê nie. God se wil is die belangrike ding. Ons moet berus in dit wat God vir ons gee, en ons moet daarvolgens optree, en daarvolgens moet ons handel. So, Daniel is 'n absolute fantastiese boek, as ons net kyk al hierdie lesse wat ons kry uit Daniel uit. Ons dring aan op ons eie regte, ons wil volgens ons eie wil optree. En selfs as ons bid, dan vra ons gewoonlik vir God, gee dit wat ek wil hê. Ons moet bid, laat u wil geskied. Gee u vir ons wat u wil vir ons wil gee. En terwyl ons nou so afdwaal en oor gebed praat, het u al gedink hoe sleg dit met u sal gaan as God net vir u gee wat u hom vra? Ons moet alles na God toe gaan. Dit is wat gebed is, dit is kommunikasie met God. Ons is Christus se bruid. Wat is een ding tussen 'n bruid en bruidegom? Hulle moet gesels met mekaar.
Met andere woorden, ons moet hierdie geleenthede gebruik. Ons moet wil gesels met God. Ons moet wil bid. Ons moet wil Bybel lees, want dit is hoe ons en God met mekaar communiceer. Ja, ons moet. Dominee is welkom om te kom saam luister. Goed, so weer eens, oppervlakkige oordeel, lyk het nie asof jy veel aangaan in hierdie hoofstuk nie, maar hier is verskriklike diep lewenslesse vir ons in opgesluit. En nou is ons weer terug aan en ons kyk na hierdie drie vriende van Daniël. Hulle was met klein taakies getrou aan God. Hulle het nie hierdie afgodsoffers geëet wat hulle moes kry as kos nie. Dit het begin met iets soos eet. Hulle wou nie die koningse kos eet wat afgodsoffers is nie. En elkeen van ons, ons is so geneig, ons wil dadelik die groot dinge hê. Ek wil uitgaan in die wêreld vir Christus verower, dan laat ons dit nog goed klink ook. En dit is nie wat ons moet doen. Ons moet eers die klein dingetjies reg doen. Dit wat God aan ons toevertrou, wat ons mee moet werk, moet ons reg kry voor ons kan uitgaan en al hierdie groot dinge doen. Hulle bly getrou en so berei God hulle voor op hierdie taak wat later op hulle sou kom. En so ons ook, as daar iets met jou gebeur, dan berei God jou eintlik voor vir 'n volgende stap, 'n groter ding wat God wil hê wat jy moet doen. En daarom moet jy luister na alles wat God vir jou sê. So daarom kom daar die vraag, is jy getrou of is jou dae vol kompromieë? Veral in hierdie dae waarin ons nou leef. Politiek en oral sê hulle, jy moet kompromieë maak, en dis al wat daar is. Jy mag dit nie doen nie. Roep God aan, en hy sal jou verlos van jou benoudheid. En, ja. Dan gaan ons aan vers 19. Toe het Nebukadneser baie woedend geword, en sy gelaatstrekke het verander teenoor Sadrag, Mesach en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat eintlik nodig is. Vers 20. En aan sommige van die sterkste manne wat in sy leer was, het hy bevel gegee om Sadrag, Mesach en Abednego te boei om hulle in die brandende vuur oond te gooi. Nou hier kom iets anders in wat interessant is. Hoekom is Daniël nie by hulle nie? Daniël is die leier eintlik van hierdie groepie. Maar ons sien nêrens sy naam nie. En soos ons deur Daniël lees, kan ons besef, Daniël sou ook nie voor hierdie beeld gebuig het. So, nou moet ons na buite Bybelse bronne gaan. En daardie bronne laat dit vir ons lyk, asof Daniël op 'n amptelike staatsbesoek weg was, toe hierdie dinge gebeur het. Ons kry 'n les van die wegraping. Daniël is weggevat, voordat die probleme kom. Die kind van Christus gaan weggevat word, goed voor die groot verdrukking aanbreek. Dit is 'n les wat op talle plekke in die Bybel vir ons opgesluit is, maar ons sien dit dikwels nie raak nie. Maar daar's 'n ander interessante ding as ons kom by Noag. Daar word ook gesê dat Noag is soos Israel. Israel moet deur die groot verdrukking gaan, want die groot verdrukking is daar vir Israel. Noag hulle het deur die vloed gegaan. Die een wat daar weggeraap is Henog. Want Henog is weggeraap net voor die vloed. So Henog verteenwoordig, daar is die tipe van die kerk wat weggeraap word. Noag is Israel, wat deur die ding gegaan het. Goed, so nou het jy hierdie klomp sterk manne, wat vir Sadrag, Mesach en Abednego boei, om hulle in die vuur oond te gooi. Toe is daar die manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en hulle tulbande en hulle ander klere aan, en hulle is binne in die brandende vuur oond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng en die oond uitermate verhit was, het die vlam van die vuur die manne wat Sadrag, Mesach en Abednego in die vuur wou gooi, is hulle verbrand. So hier word hulle in die vuur gegooi, die vuur is so warm dat die mense wat buite die vuur staan, doodgebrand word. En hierdie vier manne word in die vuur ingegooi. Maar daardie drie manne, Sadrag, Mesach en Abednego, het geboeid binne in die brandende vuur oond geval. Toe het koning Nebukadneser verskrik geword en haastig opgestaan. Hy het sy raadsmanne toegespreek en gesê, het ons nie drie manne geboeid binne in die vuur gegooi nie? Hulle antwoord en sê aan die koning, sekerlik o koning. Hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur wandel, sonder dat daar 'n letsel aan hulle is. En die voorkoms van die vierde lyk soos die van 'n godeseun. Met ander woorde, nou is dit nie net die drie wat in die vuur is nie. Daar's 'n vierde persoon by.
daardie persoon het nie van buitenkant af bygekom. So dis nie een van die manne wat saam met hulle in die vuur gespring het nie. Hierdie is 'n goddelike ingryping wat plaasvind. En mense redeneer verskillend daaroor. Meeste kommentare sê dit is Jesus wat saam met hulle was, maar of dit Jesus was of 'n engel soos die res van die kommentare sê, maak nie saak nie. God het daardie drie manne beskerm daar. Die ander mense het doodgebrand buite die oond, so warm was die oond, maar hulle is binne in daardie oond en God bewaar hulle binne in die oond met die groot verdrukking. Die groot verdrukking is om Israel tot inkeer te laat kom, dat Israel hulle bekeer en kan besef Jesus is hulle Messias. So gaan 'n gedeelte van Israel beskerm word tydens die groot verdrukking ook, dat hulle kan oorleef. Ek is vreeslik jammer dat julle twee nou die helfte van die preek gemis het. Maar die skinker en die bakker red mos maar ja, want as ons nou by Openbaring kom en ons kyk na die groot verdrukking, dan sien ons dat 2/3 van die Jode gaan sterf tydens die groot verdrukking. Net 1/3 gaan oorleef, maar daai 1/3 gaan almal tot bekering kom. Dis die enigste keer in die Bybel wat ons lees dat 'n hele volk gered gaan word. Goed, so hier is hulle plus nog iemand in die vier oond. En dan lees ons, toe het Nebukadneser nader gekom na die opening van die brandende vier oond en daarop gesê, Sadrag, Mesach en Abednego, knegte van die allerhoogste God, hier besef hy nou met eens weer, daar is 'n God, nie net sy gode nie, gaan uit en kom hier, toe het Sadrag, Mesach en Abednego uit die vier oond uitgegaan, net so paar verse terug, hulle is geboeid in die vier, maar hulle het nou los rondgeloop, en kyk net wat het daar nog gebeur, daarop het die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs en die raadsmanne van die koning vergader, en aan daardie manne gesien dat die vuur geen mag oor hulle liggaam gehad het, en die hare van hulle hoof is nie geskroei nie. Die vuur was so warm dat mense buite die vuur doodgebrand het, maar hulle hare was nie eers geskroei nie, en dat hulle mantels geen verandering ondergaan, en die reuk van die vuur nie aan hulle gekom het nie. Hulle sou uitgestap het. Hier moet ons meer dink aan die bakoonde wat ons op die ou daalplase gesien het. Met ander woorde is 'n vuur, die bakoonde daarom nog 'n deurtjie gehad wat kan toemaak. Hier lyk dit asof daar nie 'n deur was. Mens weet nie presies hoe dit gelyk het nie. Maar uit die beskrywing of die deur, hulle het die deur oopgemaak en uitgekom, maar hulle kon uit daai vuur self uitkom. Hulle is ingehelp, maar hulle kon op hulle eie stoom uitkom. Ja, want hulle moes op een of ander manier daar kon insien ook. Daarop het Nebukadneser gespreek en gesê, geloof sy die God van Sadrag, Mesach en Abednego, wat sy engel gestuur en sy knegte verlos het, wat hulle op hom verlaat het en die bevel van die koning oortree het, en wat hulle liggame oorgegee het om geen ander God te dien of te aanbid, behalwe hulle God nie. Weereens, in elke hoofstuk, kom Nebukadneser, sien hy die mag van God. Maar dit gaan by hom verby. In die wêreld, hoeveel mense sien nie wat God kan doen? Maar dit gaan net by hulle verby, dit word nie werklik deel van hulle nie. Ja, en onthou wat ons ook in die begin gesê het, toe ons begin gesels het oor die profete. Om 'n profesie te verstaan, moet jy 'n kind van God wees, jy moet jou hart oorgegee het, want die profesie is verberg vir diegene wat nog nie hulle oorgegee het aan God. Jy moet 'n wedergebore wees om werklik jou profesie te verstaan. En daarom gaan die profesie by die wêreld verby, want die wêreld het nog nie hulle harte vir God. Toe het die koning Sadrag, Mesach en Abednego voorspoedig laat wees in die provinsie Babel. Net soos ons in hoofstuk 2 gehad het, hulle word nou op politieke vlak verhoog as gevolg van hulle geloof in God. So hier het ons hierdie vier manne, van Daniël tot sy drie vriende. Hulle is in 'n vyandelike plek, 'n wrede koning. En elke keer help God hulle en dit gaan met hulle beter. Maar as ons in ons werkplek kom, dan is ons te bang om ons mond oop te maak, want ons kan dalk afgedank om dit te beklemtoon. Ja, ja, hulle word bo hulle verhef. Goed, ons aanskou die wonder van God se skepping daagliks. Ons sien hoe hy ons beskerm en bewaar. Hoeveel keer jy nie al op die pad gery en dit kon 'n ongeluk gewees het, maar jy word beskerm dat jy daarby verbykom. Ons weet dat God dit vir ons doen, maar die meeste mense het net 'n verstandelike kennis van God. God is nie inwonend in hulle nie. Ons moet hom in ons harte inneem,
En ons moet kan sê soos Thomas, al praat ons van hom as die ongelovige disipel, my Here en my God. Hy moet waarlik deel van jou wees. Selfs Nebukadnezar se opdrag sê dat niemand iets slegs mag sê oor die God van die Jode nie. Maar dit is niks werd dat hy so ding uitvaardig, want hy het self nog nie God in sy hart ingeneem. So hy doen hierdie oënskynlike diens, maar dit is nie ware diens aan God nie. Dit is wat baie mense, maar dit is wat ons in die wêreld sien op die oomblik. Mense dink hulle kan deur hulle werke gered word en weer, dis die volgende boek waarby ons gaan kom. Handelinge 8 vers 27 of 37 wat uitgelaat is uit sekere vertalings, wat sê dat dit die geloof is wat jou red. En deur daai versie uit te laat, kry die Bybel heeltemal 'n ander boodskap, want nou staan daar moet eens laat jou doop jou gaan red. Nie jou geloof nie. Die doop is bloot 'n teken van die geloof as jy groot doop. Maar so dit is waar hulle daarso val. So Nebukadnezar sien die wonderwerk, hy erken God. Hy erken dat hulle getrou is. Nogtans verwys hy na God as hulle God, nie as my God nie. Dwarsdeur, dit word nie sy God nie. Die vuuroond wys vir ons dat dit beter is om al selfs jou vriende, jou besittings, jou familie te verloor as om jou integriteit te verloor. God moet nommer 1 wees, Matteus 10, ek dink is vers 31, wat staan, wie vader of moeder of kind liever het as wat hulle my het, is my nie waardig nie. En werkelijk, God moet die nommer 1 in ons levens wees. Almal van ons gaan beproeving beleef. Ons kom by een of ander plek in ons leven wat dinge nie goed gaan met ons nie. Baie keer meer as een plek in jou leven, meestal meer as een plek waar het nie met jou goed gaat. Maar soek eerst die koninkryk van God. En daar gaan niks in jou wese beskadig word. Vir alle die dae wat ons leef, probeer mense jou verlei om deel van die wêreld te word. Maar jy moet hierdie aanslag afweer. God sal jou gebede verhoor. Tans vind ons mense wat hulle werk verloor. Ons kry swendelaars wat al vir al ouer mense bedrieg. Hoeveel mense het nie al hulle spaargeld verloor? Moet 'n ou wat kom en hy vertel jou, hy kan vir jou 30% opbrengs bring op jou belegging by hom. En as jy weer jou oë uitvee, sy weg met al jou geld. Dit is dinge wat met ons gebeur. Onthou, dis nie God wat dit met jou laat gebeur. Dit kom van Satan af. Satan bring hierdie dinge, soos hy jou probeer verlei het, so probeer hy jou verlei. En jy moet die geloof behou en op God vertrou, ongeag wat daar al met jou gebeur het. Soos metaal deur vuur gelouter word, moet ons ook soms gelouter word, om seker te maak ons is reg om God se werk te kan doen. Hy vertel vir ons dat ons beproef sal word, maar in ons beproeving moet ons ook die voorbeeld van Jesus navolg. Dis nie altyd maak, dis moeilik, want dis weer by die wil. Ons wil laat geskied, maar God is met ons en God sal aan ons uitkoms gee. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer U naam kan aanroep. Here, vandag het ons geleer van mense wat getrou is aan U, wat al dryf die dood, hulle in U vastkleef. Here, gee elkeen van ons die krag dat ons dit ook sal doen. Gee dat elkeen van ons alles op die altaar sal lê om U te ondersteun. Here, maar daarvoor het ons geloof nodig en ons vra U om ons geloof te versterk. Gee aan ons die geloof dat ons sal weet dat alles met ons sal goed gaan solank ons U wil uitvoer. Here, gee ons die moed dat ons sal doen wat ons moet doen vir U. Ons deins terug vir die geringste dingetjie, net om U te verdedig in 'n gesprek. Maar Here, hier is mense wat alles vir U op die altaar geplaas het. Maak ons ook sulke diensknegte van U, Here. Gee dat ons in alles wat ons doen, altyd net sal poog om U naam te verheerlik. Help ons in die dae wat voorlê, om Christus ontwil alleen. Amen.